Daarom niks so lekker soos 'n koppietjie warm koffie op 'n koue wintersmôre nie. Ek is so bly julle skakel in. Baie welkom. Die wat daar ver is, die wat naby is, die wat oor die bult is. Ek hoop dat vanmôre vir julle 'n wonderlike belewenis gaan wees rondom God se woord in hierdie unieke tyd waarin ek en jy as gelowige kan leef. 'n Unieke tyd. Laat my dink aan die tyd net na Jesus dood is. Moeilike tyd vir gelowiges, maar 'n unieke tyd. Baie welkom julle. Die Here kom na Jeremia toe hier in Jeremia 18 en hy sê vir hom, luister Jeremia, gaan af na die pottebakker se huis toe. Ek sal daar met jou praat. Ek gaan vanmôre met julle ook daar praat. Ek is toe af na die pottebakker se huis toe en hy was juis besig om iets op die skuif te maak. Maar die ding wat hy aan die maak was, uit die klei het misluk. En hy het toe iets anders gemaak soos hy dit wou hê. En toe kom die woord van die Here tot my. Kan ek nie met julle doen
wat hier die pottebakker met die klei gedoen het nie, liewe gelowiges. Weet julle boeties en sissies, ek het vanmôre hier een stuk klei saamgebring. Ek wil hom soms so hier in my hand vat. En ek wil hom vorm in die vorm van 'n hart. Weet julle, in hierdie wêreld, deur omstandighede, deur dinge wat in 'n mens se lewe gebeur, deur ouer word, hoe langer 'n mens blootgestel word aan die wêreld, hoe harder word 'n mens se hart. Hy versteen so met die tyd. En dit gebeur met almal, ook gelowiges. Ek het juist ook nog 'n wit kliphart gevat. Hy versteen. 'N mens raak hard. Jy raak taai. Jy kry so 'n laagie. En dan word jou hart later aan kliphard. Eintlik kry jy 'n onbruikbare hart. Ek kom agter dat hoe ouer mense raak, hoe harder raak hulle harte. Hoe moeiliker is dit vir hulle om te vergewe. Hoe swaarder is dit vir hulle om weer 'n kans te gee. Hoe moeiliker is dit vir hulle om te verander, om uit 'n groef uit te kom en iets vars en nuuts te doen. Dis hoe ek dit wil hê en dis hoe dit is. En hier stuur die Here vir Jeremia en hy sê vir hom, gaan kyk bietjie wat maak hierdie pottebakker. En ek wil dieselfde met julle doen. En nou kom die Here vanmôre en hy sê, kindertjie se harte is gewoonlik heerlik sag en ek kan lekker met hulle werk, ek kan hulle brei, ek kan maak met hulle wat ek wil. Maar hoe ouer mense raak, hoe harder raak het en dan wat die Here dan doen is hy vat die water, die lewende water, vat hy van die Heilige Gees. En dan begin hy jou nuut vorm. Hy begin jou vorm op 'n manier wat hy wil hê jy moet wees. En die wonderlike ding is, en dan begin hy skrywe op hierdie hart van jou, op 'n vars, nuwe manier. En hy begin merkies maak, soos hy dit wil hê. Want dan word 'n mens se hart bruikbaar. En hy sê vir Jeremia, kyk, ek wil iets doen soos ek wil. En dan is dit asof hy jou hart kom verander in iets wat anders is, bruikbaar is. En weet julle, God is bereid om sy hande vuil te maak om met jou hart te werk. Want ons harte is nie skoon nie. Ons het allerlei vlekke op ons hart. Ek weet nie wat se merke jy op jou hart het nie, maar ek het 'n paar lelike merke op my hart. En die Here is bereid om sy hande vuil te maak, soos ek nou my hande hier vuil gemaak het, om jou hart te vat, om weer sag te maak, sy gees, sy lewende water oor jou te kom sit, en jou te vorm, sodat jy weer 'n bruikbare hart kan hê, 'n effek kan hê in hierdie wêreld. Sy koninkrykskinders, en hierdie is so 'n wonderlike tyd waarin ons as kinders van die Here kan harmonie bring, redding bring, veiligheid, warmte, liefde, vryspraak, weer 'n kans gee. Mense laat veilig voel. Hulle kom toemaak in die liefde van die Here in plaas van die hardheid en die kouheid van hierdie wêreld wat mense vrees en angs gee en op die ou ende bang maak. En dis waaroor ek vanmôre met julle wil kom praat. Hoe lyk jou hart? Ek is seker baie van julle se harte lyk so. Myne word partykeer so. Vuil, vol vlekke en goed. Gaan jy toelaat dat die Here met sy sagte hande aan jou hart kom raak?
Terwijl ik so met die hard werk, gaan ik mijn handen soms so vuil hou, want weet jy, dit laat mij denken aan hoe vol liefde die Heere vir my is. Dat hy bereid is om sy handen vir my vuil te maken. Ik lees hier in Jesegiel 36, en die Heere sê dit vanmorgen vir jou, ek sal een nieuwe hart en een nieuwe geest vir jou gee. Ek sal die kliphart uit jou lichaam uithaal, en jylle een hart van vlees gee, sagte hart, een hart wat kan verander. En dan die wonderlijke woorden in die Oud Testament, ek sal my gees in jylle gee, en ek sal maak dat jylle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam. Hy sal jou so vorm dat jy een krachtige krijger word in die koninkryk van God, dat jy een verskil maak. Hoe lyk 'n harde hart? Hoe lyk jou hart, Boeteensis? Weet jy, ek wil vanmorgen vir julle kom sê, mense wat met ingewikkelde theorieën bezig is, wat kinderkies nie kan verstaan het, theologische theorieën, het 'n harde hart begin kry. Mense wat uitsluitend is, wat sê nie, maar jy pas nie by my nie, eksklusief raak, bitter, wat veroordeel, wat omstandighede juist moeilik maak, krities, bang en angstig. Dis harde harte. Dis harte wat nie ruimte het nie, dis harte wat eintlik vir God onbereikbaar word. 'N kliphart kan jy nie eers met 'n hamer breek nie. Jy gaan 'n 10 pond hamer nodig hê om hierdie kliphart stukkend te breek, maar weet julle, 'n sagte hart met die levende water van God kan gevorm word. Hoe lyk jou hart? God se hande is vuil terwyl hy aan jou hart werk, en hy is bereid om dit te doen. Hoe lyk 'n hart wat sag is en wat plooibaar is, soos kindertjie se harte? Ek bid in die week vir 'n kind, en sy sê vir my, weet jy, na jy vir my gebid het, is ek nie meer bang in die nacht nie. En toe het ek sommer vir oupa gaan bid, sê sy. Kan jy glo ek het vir oupa gaan bid? Weet jy, die Here het sommer so aan haar haartjie kom raak, die bang weggevat, en haar gevorm, dat sy sommer vir oupa gaan bid. Dis waarvan ek praat. Hoe lyk 'n sagte hart? Miskien moet jy vanmôre so 'n bietjie net vir jouself kom sê, hoe lyk 'n hart wat sag is, plooibaar, veranderbaar. Hoe lyk 'n sagte hart? Oh, ek smag na 'n sagte hart. Here, maak my hart nog sagter. Soos klei, Here, trek my, verander my. En ek weet, is moeilike goed wat ek nou sê, want as 'n man se hart verander word, dan is dit nie maklik nie. Maar hoe lyk 'n sagte hart? Eerste ding wat ek vir jou wil sê is, net God kan dit regkry. Net die Heilige Gees wat hy in jou kom plaas, kan 'n kliphart verander in 'n sagte hart. Net God kan dit doen. So die eerste tree is, gee hom 'n kans. En wat gaan hy doen om jou hart sag te maak? Hy gaan jou laat vergewe. Vryspreek. Hy gaan jou 'n sagtheid gee rondom mense. Hy gaan jou ander laat aanvaar, al is hulle anders as jy, al doen hulle verskriklike goed. Hy gaan jou selfs jou vyande laat lief hê. Hy gaan rondom jou 'n aura skep van veiligheid. Kindertjies gaan naby jou wil wees. Mense gaan na jou toe wil kom en wil sê, "Wow, ons wil net naby jou staan." Hy gaan vir jou ruimte gee vir foute, ook jou eie foute. Hy gaan 'n nederigheid in jou kom plaas. Jy gaan maklik kan op jou knieë val. Jy gaan die tweede myl kan stap. Jy gaan jou ander wang kan draai. Jy gaan vriendeliker wees. Jy gaan moed vriendeliker wees. Meer lag, meer hoop, meer liefde. Meer liefde. Wil jy nie so hard hê nie? Ek smag na so hard.
Jere, kom gee my nog meer so hard. Kom ruk my kliphard uit, Jere, ek weet dat omstandighede en goed wat met ons gebeur, die land waarin ons bly, die siekte wat nou op ons deur is, dinge wat ons kom vasgryp, maak ons later aan tot ons hart raak en dat daar een versteningsproces plaasvind. Maar ek wil weer my kinderhart hê, Jere. Ek wil weer my jong mens hart hê, Jere. Ek laaf dit tussen jong mense en kinder. Weet julle hoekom? Hulle hart is sag, plooibaar. Plooibaar sag. Change my heart, O God. Let me see. Hierdie hart is klei, maar as jy hom lang genoeg gaan los, gaan hy later onthaard word. So, hy het altyd die gees van God, het hy nodig. Paulus skryf in 2 Korintiërs 4, en ek wil daarmee afsluit. Ons wat hierdie skat in ons het, die gees van God, is maar kleipotte wat makkelijk breek. Die kracht wat alles oortref, kom dus van God en nie van ons af nie. Dink net wat kan die Here met jou doen. Dink net, hoe gaan hy jou vorm? Dink net, ek het nou hierdie hart gemaakt, en ek seker al van die kinders wat my sê, yes, dominee, jy kan daarom 'n beter hart maak as hierdie. God kan, ja. Hy is bereid om sy hande vuil te maak vir jou. En as jy stikkend is, en jou hart lê in duisend stikkies, dan kan hy hom ook heel maak. Ontvang vanmôre die seën van die Here. My liewe kind, my krag leef in jou en van jou wil ek gebruik maak. Amen.
Grace holds me.